Welcome viewers to another edition of Brave Namibia, where we meet ordinary and extraordinary Namibians. Our first clip today takes us to Dubai, where we get to know Amay van Rooyen, who is an air hostess for Emirates. Hallo Namibia, my naam is Amay van Rooyen en ek gaan julle vandag 'n bietjie meer vertel van my lewe oor see en hoe ek dit sover ervaar. Ek is oorspronklik van Marental af in die suide van Namibië. Ek het daar groot geword tussen die plaas en die klein dorpie. Ek was laerskool in El Nathan in die skool en ek het die laaste 3 jaar van my lewe in Windhoek gewoon en gewerk. Ek woon heiliglik in Dubai in die Midde-Ooste waar ek vir Emirates werk as 'n lugvaardin. Hoe ek hier opgeëindig het was baie onbepland geweest. Ek het in 2023 die geleentheid gekry om deur Duitsland te gaan toer. Dit was nog altyd 'n droom dat ek in Duitsland gaan leer ken. Ek was besig om die taal te leer praat, ek wou net vir so 'n paar weke deur die land gaan en dan terugkom Namibië toe. En ek het toe gesien Emirates het 'n oop dag in Düsseldorf. So klein kort verhaal aan die kant, toe my ma my ouderdom was, het sy in Duitsland au pair in Düsseldorf en ons het besluit ons gaan weer kontak maak met die familie. Hulle was ongelooflik opgewonde om my te ontmoet en ek hulle. So ek het by hulle gaan bly in dieselfde kamer waar my ma geslaap het toe sy my ouderdom was. Dit was 'n ongelooflike ervaring om hulle te ontmoet. Hulle was so vriendelik, het hulle my na die onderhoud toe gevat. Volgende aand het ons saam aandete gehad en dit was net so tussendeur alles 'n ongelooflike ervaring. Om deel te wees van my ma se herinneringe oor see as jong meisie ook. Dit was die Woensdag geweest, die Donderdagoggend vroeg het Emirates my gebel en gesê ek het die werk gekry en ek moet asseblief 'n week later in Dubai wees. Dit was baie groot nuus vir my familie. Hulle het net gedink ek gaan terug na Namibië toe en ewe skielik was ek op pad Dubai toe. Ek sal sê ek het die skuif relatief maklik ervaar, omdat dinge so vinnig vir my gebeur het. Vanuit die land in Dubai tel Emirates jou op by die lughawe, hulle vat jou na 'n woonstel toe, jy ontmoet jou woonstelmaat, hulle gee vir jou basiese goedjies soos beddegoed, eetgerei, al sulke tipe goed. En dan die volgende dag begin jy met training. Emirates het 'n training college in Dubai, dan doen jy vir 2 maande intensiewe training waar ons leer van wat gebeur in noodgevalle, wat ons rol in noodgevalle. Ons doen basies soos mediese opleiding. Ons kan selfs 'n baba ontvang aan boord as dit moet gebeur die dag. En dan leer ons ook van die diens wat ons lewer aan boord, natuurlik om moeilike mense te hanteer, verskillende kulture, want dit is super belangrik, al sulke tipe goed. Ek het vir 2 maande training college gehad en dan kry jy eerste rooster. Dis wanneer Emirates vir jou die lys van vlugte stuur waartoe hulle jou gaan stuur in die volgende maand. Ek sal sê wat dit ook vir my baie maklik gemaak het, was die vriende wat ek gemaak het. My eerste groepie van vriende was ek, 'n meisie van Switserland, 'n meisie van Hongarye, 'n meisie van Duitsland en 'n meisie van Griekeland. Ons 5 was vriende, en 'n meisie van Rusland. Ons 6 het so goedjies saam gedoen, maar ek het baie vinnig agtergekom. Dit is baie moeilik om vriende te wees met verskillende meisies van 6 verskillende lande. Ek het by 'n kerk aangesluit in Dubai en daar het ek my Afrikaanse vriendinne gemaak en hulle is definitief my absolute rotsheiliglik hier in Dubai. Hulle het my lewe baie maklik gemaak. Die feit dat dit so besig was, training college my lewe baie maklik gemaak. Dinge het baie vinnig vir my gebeur. Die skuif van Namibië na Dubai toe, het ek relatief maklik ervaar, sal ek sê. Om 'n bietjie meer van Dubai te vertel, Dubai is een van die 7 Emirates van die United Arab Emirates, waarvan miskien baie mense Abu Dhabi ook sal ken. Dis natuurlik word gesien as die hoofstad van die United Arab Emirates, maar dit bestaan oorspronklik uit 7 Emirates, noem hulle dit. Dubai is een van hulle. Die mense wat oorspronklik van hier af is, die locals, is die Arabiese mense. 99% is dit nie 100% is die van hulle, sal ek sê, is moslems. Hulle maak hulle self heeltemal toe. Die vrouens dra so 'n rok tipe ding wat jy noem 'n hijab en dan die mans dra 'n kandura wat ook so 'n rok tipe ding is. Die mans mag meer as 1 vrou hê as hulle haar kan bekostig natuurlik. Hoe meer geld maar net, hoe meer vrouens kan hy hê. Maar buiten dit is dit 'n baie ongelooflike internasionale stad. Ons almal wat van Afrika afkom, wat van Engeland afkom, wat Europa, Australië, Asië, Amerika, reg oor die wêreld kom woon mense in Dubai om ervaring op te doen, om die ervaring te kry van om in Dubai te bly, om 'n bietjie geld te maak.
'n baie groot voordeel van Dubai is niemand van ons betaal belasting nie, so op jou inkomste, dit werk bietjie anders as jy jou eie besigheid het, maar as jy 'n gewone werknemer is, dan betaal jy glad nie belasting nie. So ons geniet daai voordeel ongelooflik baie. 'n paar ander goedjies wat ek baie van waardeer van Dubai is die aktiwiteite en die geleenthede wat hier is. So huidiglik doen ek ongelooflik baie sport in Dubai, nuwe sport. So ek ry padfiets, ek speel paddle, hier is ongelooflik baie paddelbane, hier's soos fietsry tracks noem hulle dit, wat gebou is reg deur die stad, so in die woestyn, en dit is ongelooflik mooi. En dan leer ek natuurlik om golf te speel. So by die Ernie Els Club hier in Dubai is daar soos 'n vroue groep wat golf speel. Hulle sit soos 'n pop-up champagne bar langs die golfbaan, dan drink ons champagne en ons speel golf. Dis ongelooflik lekker, ongelooflik sosiaal, maar ek kan nog steeds nie golf speel nie. So ja, maar dit is ongelooflik lekker. Nog iets wat ek ongelooflik baie waardeer is die woestyn. So die woestyn is bietjie anders as Namibië se woestyn. My hart is natuurlik 100% in Namibië se woestyn, maar om 'n deeltjie te hê, nog steeds die gevoel van 'n woestyn voel wel so bietjie soos huis. So ons sal uit na die woestyn toe gaan kamp en gaan braai in die woestyn onder die sterre slaap. So ja, dis iets wat ek baie waardeer van Dubai. Maar Dubai is ongelooflik veilig. So ek as jong meisie kan alleen op die straat loop, 1 uur die oggend, 2 uur die oggend, 3 uur die oggend en niks gaan met my gebeur nie. Ek kan in die armste deel van Dubai enige tyd van die dag wees met soveel as moontlik besittings om my. Niemand gaan dit steel, niemand gaan my raak nie. So ja, dis iets wat ek dink mense gewoond aan raak as jy hier is, en dan as jy weer in die res van die wêreld kom, moet jy besef, maar dit is nie eintlik so nie. Mense raak regtig in 'n gemak so nie so. Nog iets wat ek baie waardeer is hoe sentraal Dubai geleë is. So ja, dit is baie maklik om Europa te reis vinnig vir 'n trip, of dit is baie maklik om vinnig Maldiwe te gaan, dis 'n 4 ure vlug weg, of Seychelles is 'n 4 ure vlug weg, of Thailand is naby, en Noord-Afrika is naby. So ja, en natuurlik as 'n lugvaart by Emirates kry ons standby kaartjies. So dit beteken jy wag by die lughawe, en as die vlug leeg is, dan kan jy opgaan vir 10% van die normale prys. So ja, daar's baie voordele daaraan. Goedjies wat uitdagings is in Dubai is definitief die somer. Die somer is tussen 45 en 55 grade omtrent, sal ek sê, elke dag. Dit is ongelooflik warm. Natuurlik om vir Emirates te werk as 'n lugvaardin, is jy lewe 50% in Dubai en dan 50% op layovers noem hulle dit. So ons bly in Dubai, maar ons vlieg uit na Engeland toe, of ons vlieg uit Amerika toe, of Australië toe, of Asië toe, en dan jy 'n dag of 2 dae, en dan kom jy weer terug. So in die somer is dit baie lekker om vinnig Engeland toe te kan gaan, dis lekker cool, of Australië toe waar dit winter is, of selfs Suid-Afrika toe waar dit lekker cool is, of dit reën in die Kaap, of iets so lekker soos dit. So ja, dan kom jy weer terug na Dubai se 55 grade toe. So dis nogals moeilik, maar dis 'n paar maande van die jaar en dan is dit verby. Die winter in Dubai is ongelooflik lekker. Baie mooi sonsak. Hier's baie goed wat gebeur in Dubai. Dis dan meestal wanneer ons gaan kamp in die woestyn. So ja, almal druk net hierdie somer vir die winter om weer te kom. Nog iets wat bietjie moeilik is in Dubai is, dit is natuurlik 'n baie mensgemaakte stad. So dit voel baie, as ek die woord artificial kan gebruik. Dis natuurlik hier's 'n woestyn, hier's niks nie. Hier was oorspronklik seker net olie gewees. En toe bou hulle hierdie ongelooflike stad. Iets interessants van Dubai, die hoogste gebou in die wêreld is hier, die Burj Khalifa. Ja, dis nogals iets om te sien. Ek het al baie stories gehoor van die Japaneese argitektuur wat gebruik is om die gebou regop te hou. So ja, dis baie interessant. Ek dink wat ek definitief die meeste van Namibië mis, is eerstens my familie. My sussie het in April laas jaar haar eerste seentjie gekry, sy naam is Seje. En ek kon nie by sy geboorte wees nie. Ek het hom wel in my maand ontmoet, so dit is 'n ongelooflike seëning natuurlik om 'n tannie te wees vir die eerste keer. So ja, dit is baie moeilik. Dankie tog vir tegnologie, want ons kan video call 1 keer 'n week. Ek kan deel wees van goedjies wat hy leer, van hom wat hy stap, van nuwe geluide wat hy kan maak, woordjies wat hy kan sê, klein goedjies soos aandete saam wat hulle eet, met deur video call natuurlik. So ja, tegnologie maak dit definitief makliker. Maar dit is moeilik, dis baie beplanning om te doen om seker te maak, ek is ten minste by 1 geleentheid 'n jaar. Ek mis Kersfees, ek mis my boetie se rugby games, ek mis ja, net spesiale geleenthede. Ek mis dit om 'n naweek by my ouma op plaas te gaan kuier en saam kos te maak en regtig net kwaliteit tyd saam te spandeer. Ja, ek sal sê dis baie moeilik om daar gebeur konstant nuwe goed in mense lewe en om oor die foon heeltyd te laat weet, dit vat effort.
En mens moet maar tyd insit om in kontak te bly met jou familie sodat hulle nie daar te veel afstand kom tussen julle nie. Ja, my sussie kry nou binnekort al 2 seentjie, so ek is baie gewonde om huis te gaan en deel te wees van dit. Ja, ek sal sê saam met dit is daar ook baie spesiale goedjies. So laas jaar met Kerstyd, so 2023 op Kersdag, het ek 'n vlug by Beijing toe gehad en in die lughawe het ek toe in die hotel het ek toe 'n toer gereël na die Great Wall of China toe. In die oggend staan ek op, ek het 5 koffie gemaak, lekker ontbyt geëet. En toen ontmoet ek 'n pilot van Emirates wat daar was op 'n ander vlug as ek. En daar was 'n pilot en nog 'n cabin crew van Amerika. Hulle vlieg vir Delta Airlines in Amerika en hulle was ook toevallig in Beijing gewees en ons 4 het die dag saam spandeer. Ons was saam na die Great Wall of China toe. Ek het sneeu vir die eerste keer in my lewe gesien en dit was regtig 'n ongelooflike dag. Niemand van ons was by ons families nie. Ons was 4 absolute vreemdelinge wat niks in gemeen het behalwe die feit dat ons nie by ons families was op Kersdag nie. En dit was regtig 'n ongelooflike ervaring geweest om saam met die vreemdelinge 'n spesiale geleentheid te vier en soort van daar te wees vir mekaar, wil ek amper sê. Dis regtig iets wat gereeld gebeur, selfs tussen cabin crew onder mekaar. As dit my verjaarsdag is op 'n layover in 'n ander land of iets soos dit, dan kan jy regtig sien die ander cabin crew verstaan hoe dit voel om nie by jou familie te wees en nie by jou huis te wees nie. So hulle sal dit spesiaal maak vir jou. Hulle sal vir jou blomme bring en vir jou uitvat na 'n restaurant te iewers, maak nie saak waar dit is, of ons nou in Dhaka in Bangladesh is of in Venesië in Italië. Hulle probeer dit vir jou spesiaal maak. Ja, dit is nogals moeilik. Ek het dit nou nog nie so genoem nie, maar met elke vlug by Emirates ontmoet jy nuwe mense. So jy vlieg baie min met dieselfde crew of dieselfde kollegas dan. So jy kom in die briefing room aan vir 'n vlug en dis splinte nuwe mense wat jy nog nooit ontmoet het nie. So in 24 uur moet jy 'n verhouding bou en dit moet jy oor en oor doen. So ja, dit raak definitief baie alleen om oor en oor nuwe verhoudinge te bou en nuwe mense te ontmoet en jy moet jouself weer voorstel. As ek tipe goed, so ek mis definitief die familiariteit van Namibië. Ek mis die feit dat almal soort van mekaar se familie ken of weet waar jy inpas of jy het jou vriende, jy het jou groep en hulle ken jou hart en hulle ken jou regtig as mens. So ja, dit is baie moeilik om jouself weer en weer voor te stel en 'n nuwe indruk te moet maak. Waar jy in Namibië alreeds die gevestigde verhoudinge het en is baie spesiaal om 'n verhouding te hê. Ek sal definitief sê dit is iets wat vir my baie uniek is aan Namibië en wat ek ongelooflik baie verlang. Dan is daar natuurlik soos plekke wat ek ook mis. So ek mis die plaas, ek mis die stilte, ek mis Namibië se reën, ek mis die reuk van reën wat op die grond val. Almal is ongelooflik bly. Ek mis daai gevoel van dit reën in ons land en niemand kan verstaan hoekom is ons so ongelooflik bly oor reën nie, want in Engeland haat hulle die reën want dit is so koud die hele tyd. In Dubai vloei die hele plek as dit reën. So ja, ek mis dit in Namibië dat ons absoluut juig as dit reën en ja, dit is almal se gebeure reg deur die jaar. Die ander ding is natuurlik in Namibië is ons baie vry vir my. So ons klim in ons kar, ons pak ons tas en ons ry vir 'n naweek see toe. Ons stel kamp op of sit kamp op die strand en ons maak so 'n potjie op die strand en ja, ek mis daai vryheid. Daar's natuurlik ongelooflik baie reëls in Dubai en jy moet ongelukkig die reëls volg. Nie dat ek nie van reëls hou nie, maar ja, dit is lekker om soos die plaas te hê of om net jou tas te kan pak en te ry in die oopte in. Daar's regtig waar niks en daar's nie so baie reëls om te volg soos in Dubai nie. Ja, dan die ander ding mis ek natuurlik 'n henties baie vakansie. Ek moet sê Dubai is verskriklik dressy as ek daai woord kan gebruik. So dis regtig waar soos al hierdie wat ek weer Engelse woord gebruik, brand names. Die mense hou baie daarvan om hulle geld rond te gooi in Dubai, sekere mense natuurlik, omdat die bly baie ryk mense in Dubai. So ja, dit is yachts en dit is partytjies en dit is ja, brandname klere en brandname skoene en dit is juwele en ja, verskriklik gedoen die mense. So ek moet sê ek mis dit partykeer om in my plakkies te duine te gaan of soms park te gaan en ek hoef nie mooi te maak nie. Ek kan net vinnig kos gaan kry as my familie by die huis gaan braai. Ek mis sulke tipe goeders verskriklik baie. Ja, en dan die meeste van alles definitief die mense en die warmte wat jy ervaar. Ek moet sê die woord wat ek daaraan wil koppel is definitief soos die familiariteit van dit. Ja, dit is definitief iets wat na my hart verskriklik verlang. Op hierdie stadium sal nou weer altyd my huis wees. En natuurlik kry ek so baie die vraag, waar kom ek vandaan of waar is my huis of so en
Ek was so geskok toe ek hier kom en veral onder crew, almal van verskillende plekke. So as jy op vlug kom is die eerste vraag van waar kom jy en as ek dit goeie mense sê gewoonlik Engeland of hulle sê Suid-Afrika en dan herken mense ook Suid-Afrika of hulle sê iewers in Europa of iewers in Amerika of iewers in Australië, Asië, waar ook al. Maar ek sê so ek het mense ek's van Namibië af en hulle kyk net vir 'n oomblik so snaaks aan hulle soos Namibië. En dan hulle kan glad nie Namibië plaas op 'n kaart of selfs dink dat daar mense woon nie. Ek weet nie, mense weet glad nie waar Namibië is nie, hulle weet nie baie van Namibië af nie. Maar dan kry jy hier en daar iemand wat al van Namibië gehoor het of in Namibië was en hulle is net so, dit is 'n ongelooflike land en hulle is mal oor dit. So ja, dit is my goed om te hoor die mense wat wel van Namibië weet, het net goeie goed te sê oor die land. En ek dink dit het vir my gevat om uit die land te trek om te besef hoe mense eintlik die land sien en die mense sien en ja, hoe goeie naam ons land het onder die res van die wêreld. So dit sal altyd my huis wees en my toekomsplanne is verseker om terug te trek na Namibië toe. Want ja, ek dink nie daar's enigiets wat dieselfde is as dit nie. Gelukkig met die vlieg met Emirates kry ek baie die geleentheid om Johannesburg toe te gaan. Ek kry die geleentheid om daar miskien of Kaapstad toe, miskien 'n Suid-Afrikaanse vleisie te koop en hier in die woestyn te kom braai en te maak asof ek by die huis is om myself bietjie beter te laat voel. Maar daar is definitief niks soos Namibië nie, Namibiese kos nie en mieliepap en biltong en braaivleis en ja, daar's net niks vir dieselfde is nie. So ja, om my video af te sluit, wil ek definitief sê dat ek weet hierdie is 'n absolute voorreg, dis 'n absolute voorreg om die wêreld rond te reis en nuwe mense te ontmoet en nuwe kulture te ervaar en definitief jouself so ver te druk as wat jy kan en jouself in moeilike situasies te plaas. Dis regtig 'n mens groei en leer ongelooflik baie. Maar met dit gesê is daar absoluut niks soos huis nie. Daar's geen ander land in die wêreld soos Namibië nie. En ek het altyd gedink, "Sjoe, my paspoort, ek kort 'n visa vir elke liewe land en my paspoort is so min werd en al sulke tipe goeders, maar vandag sal ek my paspoort vir geen ander paspoort in die hele wêreld verruil nie." Ja, so ek is ongelooflik dankbaar en trots daarop om te sê ek is 'n Namibiër en my hart sal vir altyd daar lê. Maar hopelik vir die volgende paar jaar sal ek nog so 'n bietjie die groot wye wêreld kan ervaar. Next, Philippus Joseph chatted to Roswitha Chilunda, who is the owner of Kayowo Trading in Rundu. Yes, viewers, welcome to Brave Namibia. My name is Philip Joseph, and in today's episode, I am joined by Roswitha Chilunda, the founder for Kayowo Trading, all the way from Rundu. Okay, Roswitha, can you just give us an overview of what the place offers and when it was found? Okay, the place was founded in 2021, the year I completed my vocational training at RVTC. We manufacture furnitures, wooden furniture, and metal ones. As you see, we do cupboards, cabinets, door, chairs, beds. I must say, you are running a business that is more in a male-dominated space. Just how do you manage to find a competitive edge? No, I don't see it as a big issue. Yeah, that I work with a strong team that always assists me when I really need help. It's like, no, my people really assist me. When I need help, I always run to my seniors, the male ones. They will assist me. No, you're supposed to do this. Okay. And just in terms of being productive on a daily basis, what is mostly in demand? What's mostly in demand are doors, beds, and kitchen units, and tables. But most of the people that come in, are we looking at people from the age of 20 to 30, students, or is it mostly people in the working class? I think both of them, they do come in. I'll say 50-50 because they need things in their place. The students are coming from different places. They need a bed. They will definitely come here. People who are constructing houses, they'll definitely come and look for doors and to put in the building cupboards, the building cupboards, kitchen unit, wardrobes, wardrobes.
Okay, just to touch on students. As we came in here, you did mention that you have one of the students from VTC. Just how many of them do you guys usually enroll on a yearly basis? On a yearly basis, I can say we have more than 8 in a year. Okay, 8 in a year. So let's try to get more technical. Which product or item takes up most of the time? Is it cupboards? Is it beds? Is it chairs? That takes most of my time is the the doors. It takes time for us to do it because they are on demand. So you must always make sure that at least you must make enough that's available in stock. And just how many do you make on a daily basis? On a daily basis, we can make 3 in a day. Because the process of, because due to the machinery, we don't have enough machinery. If you have proper machinery, industrial machinery, we could produce 10 in a day. 10 in a day? Yes. That's only if you guys have enough machinery? Yes. Okay, very interesting. And just to touch on the specifics, what are also some of the disadvantages when it comes to making these products, especially the chairs and beds? Because you did mention that you guys lack resources and machinery, but what else is a disadvantage for you guys? Disadvantage for us when it comes to material. Material, sometimes when the materials is not available, so you are delaying the client. You promise this day, but at the end of the day, sometimes when you go there, the shop, the supplier is unable to supply. No, there's a problem of transport or something like that. And also the marketing area also. That's also one of the disadvantage. Sometimes sometimes it takes time for you to do sales. But where do you guys mostly get your material from? From the local people, they bring the woods here. And also in the shops we buy those pine wood. Yes, and boards. Okay, but if you had to describe yourself as a boss, how do your fellow colleagues view you? Are you the strict type? Are you the fun boss? You're looking at them to confirm. Yes, I'm the strict boss. Yes, to be honest. I want something to be done accordingly how the customer wants it. I don't want something else at all, but I want it to be perfect. Okay. When the customer takes it, you feel like, wow, this is beautiful, beyond. Okay, touching on customers. Yeah. Okay, let's say, for instance, I'm a customer and you guys give me a product I'm not happy with. And I come back, angry face, saying, no, this thing only lasted 3 days whatsoever. How do you guys deal with unsatisfied customers? We see the compliment what really happened. Sometimes some of the clients are negligent. We check is it really our fault or is the customer's fault. But if you see it's our fault, we do it to repay it because there's a guarantee. We do the things to make it even offer something like how can I say, if not find the thing, bring it back. You see. Yes. But it never happened. Okay. Yes. Okay, but going back now to your education background, what prompted you to go into this industry? I was working for one Boa guy. I will not mention names. I saw he always used to give me. I thought maybe he did not like me because of my color or what. But he always telling me, no, Rosta, I want you to do better than this. I don't want you to see this. It encouraged me. He showed me. I saw the value of the timber and the metal, what value they have there. It encouraged me to open my own business for me to run my own business, employ people. It's job creation like the same way he did to me. Yes. And just, you touched on value, but what value did you see? Was it the monetary or just the demand? The demand in the market is high as we are speaking. People need furnitures. People are, the country is growing up. Okay, but also going forward, I myself, if you have to give me the floor, to even design something or do something, I'm afraid I might make a blooper. Aren't you guys afraid of sometimes cutting yourself? Maybe, I know you guys do. Or safety first is a priority, but sometimes doesn't that fear come into your mind? Yeah, it does come, but you have to take precautions. You cannot, if you are under influence, you cannot operate on the thing. You must just follow the rules. No, and I don't drink or what you are high. You just have to come sober. You do your work. You just have to make sure where you are working, there must not be a hazard. Okay. Yes. Do you guys test your employees before they come in to work?
We don't test them, but I don't see it there. No. Yeah. So most of them have been operating efficiently throughout. Yes, because they know they cannot. And in terms of your support from your family, when you decided now to indulge in this male-dominated space, what was their support like? At the beginning, I will not. My uncle was against it, but my grandfather was really like, "This is a good job I wanted you to do. I know you are a hardworking girl. You can do this. You can do better." But now it's like even encouraging me, come and talk to the other ladies. At least give them motive, show them that we're one of the example. We can do better. They can do better. Not like to rely on a man or rely on somebody always to give them something. At least they must work with your hands, whereby you can make your own clean money. Thank you for tuning in today. If you know of someone you feel should feature on our show, please contact us at brave@synergy.com.na.